Boeke was vir my en was 'n tema. So ek wil julle vandag bietjie meer oor hom vertel, aan die hand van boeke wat ons gelees het. Toe hy 3 jaar oud was, het ons een keer gelees van Moses en die brandende bos. Ons was op dieselfde stadium besig met basiese huisreëls. Soos wat die onderwyseres in my nou maar gewoonlik gedoen het, het ek na die tyd vir hom gevra wie die bos aan die brand gesteek het. Heel korrek het hy geantwoord, die Here, en toe ernstig bygevoeg. Dit was bietjie stout, nê? Selfs toe het sy verstand op maniere gewerk wat sy neurotypiese ma uitgebou het. Daardie selfde gees het deurgestraal op 5-jarige ouderdom, terwyl ons Life of Pi gekyk het. Pi het swaar gekry op die reddingsboot. Hy was heeltemal gedehidreer en hy het gesê, God, thank you for giving me life. I'm ready now. Take me. Bas het gewonder of Pi sarkasties met God was. Maar die afgelope Saterdag het hy waarskynlik verstaan wat dit beteken om gereed te wees. Sebastian se insigte was meer as net oulike kinderoomblikke. Dit was glimpse van die onortodokse jong man wat soveel lewens sou raak met sy onwrikbare en dikwels onwelkome eerlikheid en sy diep sin vir geregtigheid. So Sebastian die Tier in een van ons heeltemal foos geleesde boeke, was ons Sebastian op sy eie lewensreis, op soek na betekenis en geluk. Hy het dit nie gevind in die soeke na goedkeuring of gewildheid nie, maar in die opkom van ander. Wanneer hy klasmaats sien afgeknou word het, het hy ingetree. Wanneer hy onreg gesien het, het hy gepraat. Sy morele kompas was onwankelbaar. Sy empatie dieper as wat ek kon droom terwyl ek hom geleer het om vir ander om te gee. Hy het elke les wat ek hom oor deernis gegee het, oortref. In 'n ander boek vertel Grootvos vir Kleinvos dat liefde so sterlig is. Selfs nadat die sterre sterf, bly hulle lig skyn. Sebastian se lig het so helder geskyn in sy 16 jaar by ons. Hy het die lewens van die om hom verlig. Sy wit en swart sin vir reg en geregtigheid en sy afskie aan aangeplaktheid om te sien wat werklik saak maak. Hy het diep uitdagings in die gesig gestaar. Depressie, OCD en impulsiwiteit het sy emosionele lewe stormagtig gemaak. Ons het gesien hoe hy die golwe probeer ry en hoe dit soms gedreig het om hom te oorweldig. Hy het die golwe met medikasie gery, soveel verskillende soorte, en uiteindelik besluit om dit daarsonder te doen. Die neeweffekte was weg, maar die donkerte was meer intens, en daar was nie remme vir die maalkolk gedagtes en impulsiwiteit nie. Die dag voor God hom huis toe geroep het, was Sebastian vol planne. Hy was opgewonde om sy geliefde hond Jassie plaas toe te bring, en het vreugde en moontlikhede gesien. Dis hoe ek hom wil onthou, nie in sy finale oomblik van oorweldigende pyn nie, maar in al sy oomblikke van lig, die 3-jarige teoloog, die verdediger van die geboeliedes, die jong man wie se logiese verstand deur nonsens kon sny om die waarheid te vind. Sebastian het een keer gesê dat ouers hulle geloof in die harte van hul kinders inhekel. Hy het verstaan dat liefde, soos geloof, steek vir steek in ons ingeweef word, dag vir dag, storie vir storie. Die boeke wat ons saam gelees het, totdat hulle uitmekaar geval het en herstel moes word. Hulle was meer as net stories. Hulle was drade in die tapisserie van liefde en geloof wat ons saam geweef het. Vandag, terwyl ons afskeid neem van ons geliefde Sebastian, vind ons vertroosting daarin, dat hy rus in die volmaakte liefde van ons Here. Sy aardse reis, soos Sebastian die Tier se soektog na sy glimlag, het geëindig. Maar anders as Sebastian die Tier, wat sy weerkaatsing in 'n poel gevind het, sien Sebastian homself nou in die lig van God se liefde. Hy word nou volkome verstaan, heeltemal aanvaar
en het uiteindelik vrede. Aan my kosbare seun, vir wie ek so dikwels gesê het, my seun Absalom, my seun, as hy weer eens 'n curveball na my kant toe gestuur het. Jou lig sal nie sterf nie. Jy bly skyn in ons harte, in ons herinneringe. En in die lewens van almal wat jy geraak het met jou moed en jou helderheid en jou brutale eerlikheid waarmee jy na jou eie tekortkominge kon kyk. Jy was en is en bly ontsettend geliefd en sal dit altyd wees. Rus en vrede, my geliefde Sebastian, totdat ons mekaar weer ontmoet in die lig van God se eindelose liefde.